Natalie, wat gaan die aan? Wat so klomp klere is die? Is my nuwe stok. Jy bly kla oor geld, geld. Ooh, dit gaan swaar. Dit gaan swaar. Business is slou. Jy's diep. Weet jy vrouens, dit moet stille water is diepe grond. Onder drie jaar heb jy tech account rond wat 'n mens nooit sien nie. Oh no, it's so tough, it's so difficult. Ek wag net tot ek skoolgeld alself betaal het, want ek kry jou jammer en next dag is jy quite refreshed, quite lig op jou voetjies. Kom ons gaan vat, gaan jou vat vir 'n koffie, dan is ek die pres. Die steek geld weg. Wow. When you putting all this stuff up? When I'm able to. Ja, die ding moet roer hierso, want ons kry discount tot Februarie die 15de, die ding moet roer hierso. Gaat die weer verhuiding valie. Prit is duur. You know how much a prit cost now? 55,600. Jy moet oor 6. Maar weet jy wat wil hy skool? Hy moet 12 pritte. A pritte maat. Ek het 1 prit, 2 prits. Maximum een jaar gekry. Die moet bykom. Ek val nie weer verhuiding.